Die diere moet tande borsel. Ons het vandag gaan kyk na die diere by die safari tuinsentrum. Na die tyd roep Grootsus uit, so tussen haar gesin deur: "Die diere moet tande borsel." Ek dink dadelik aan die standbeeld van oom Olifant en sê: "Hoe groot sal sy tandeborsel moet wees?" Annabel is reeds by die volgende dier. "En die voeltjies, hulle moet ook tande borsel," sê sy. Sies tog, die ou voeltjies wat nie eens tande het nie. Nou, waarmee sal die diere dan nou tande borsel? Hoekom het hulle nie nodig om tande te borsel nie? Mamma vra vir Google. "Ek sien," sê mamma, "diere eet genoeg vesel en nie suiker nie. Hulle dieet van blare en takke en sulke dinge maak sommer natuurlik hul tande skoon. Hulle spoeg verskil ook van mense se. En boonop leef hulle nie so lank nie, so daar's nie soveel tyd vir hulle tande om te verrot nie." Kyk nou net. Daar leer mamma ook weer iets vandag. Is dit nie wonderlik dat 2-jarige Grootsus se uitlating vir mamma 'n nuwe hoekom vraag laat vra nie? Skielik wonder mamma oor iets waaroor sy nog nooit gedink het nie. Papa het gedink dat dit die vesel in diere se dieet is en die gebrek aan sweeties wat hulle tande sal skoonhou. Grootsus het onthou dat diere blare en gras eet. En mamma het geleer van al die verskillende redes waarom diere nie nodig het om tande te borsel nie. Opnuut weet mamma nou, ons moet getrou tande borsel om ons tande vir 'n lang leeftyd te spaar. Ons moet dit boonop nog meer fliks en getrou doen as ons van sweeties eet hou.